Weerens is dit vir my 'n groot voorreg om met ons kruiskyk kykers te gesels en hierdie groot wonderlike verhaal van God met julle kan deel. Um ek wil vir julle sê ek ek is so opgewonde oor die Here. Ek het my lewe aan die Here oorgegee die 5de Julie 1966. Op daai oomblik toe ek kniel by my bed, ek het nie mooi geweet hoe om te bid, wat om te sê nie. Maar ek het net na 'n diens wat ek bygewoon het vir die eerste keer in 'n ander soort kerk as waarond ek groot geword het of uh, uh, as kind het ek in daardie kerk ingekom en na die diens ek was beskaam om uit te kniel vorentoe te gaan maar daai die 5de Julie daai aand kniel ek by my bed en ek sê Here maak my 'n kind van U op daardie oomblik het daar iets gebeur hier binnekant my wat tot vandagte nog standhou en ek 'n verhouding met die Here het En ons is my wonderlik om hierdie verhouding wat ek het met die Here en die Here met my het om net dit met u te kan deel en te vertel hoe wonderlik is God, hoe groot is hy en sovoorts. En ons is besig om in Junie maand uh, vir u te vertel van God se skepping van die mens waaruit die ons bron waaruit ons kom, ons oorsprong En vandag wil ek met u praat oor 'n besonderse iets wat God gedoen het in Genesis 1:28. Nadat hy die mens geskaap het na sy beeld en na sy uh, en hulle man en vrou geskape het, is hierdie geesmens begin God met hierdie geesmens nou te deel. En die Bybel sê in Genesis 1:28 en God het hulle geseën. Dis 'n dinamiese, kragtige stelling wat hier gemaak word. God het hulle geseën. Die man en die vrou as geesmense het hy hulle geseën. Wat beteken dit in die konteks van uh, Genesis 1:28 waar God hierdie nuut geskape geskape geeswesens laat God hulle seën. Wat het God daar gedoen? Die woord seën in Hebreëus beteken om neer te buig, neer te kniel by iemand. As ek vir die prentjie kan skilder, uh, ons is geseënd met wonderlike klein kinders, maar hulle is nou almal klein, hulle is fisiese klein kinders. Ehm uh, en wanneer ek moet hulle wil kommunikeer, dan sak ek af op my knieë sodat ek op gelyke vlak met hulle is, hulle in die oë kan kyk. En dis die beeld wat hier gebruik word. God het afgebuig, neergekniel langs hulle en hulle geseën. Dit is uh uit sekere dinge vir hulle gesê, sekere dinge in hulle gelê, want dis wat die woord seën beteken. Uh dit beteken to make happy, to make successful, to prosper in temporal uh, concerns, the bestowal of good, to distinguish with favor. Dis dis wat God kom doen het en uh So ek gaan nou vir u in Engels sê die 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 presies wat God gedoen het. God bowed down alongside Adam and Eve, coming down to their level and got involved in their everyday walk of life. Dis die seën van die Here wat tot vandag toe nog in ons lewe heers. So, God blessed them by saying to them. Luister nou na dit. You have my permission. To live life to the fullest. Jy het my toestemming sê God om die lewe voluit te lewe en te geniet. God gave them the capacity to live a rich and full life and to realize all their potential and to fulfill their purpose and destiny. Dis wat die seën van die Here beteken. God bestowed good things upon them and enabled and empowered them to prosper die seën van die Here aktiveer sekere werkinge van God in ons die werking om voorspoedig te wees om die lewe te leef in my volle kapasiteit as 'n ryk en 'n vol lewe dis wat die seën van die Here uh, kom doen dit En dis wat God geaktiveer het reg in Genesis 1 vers 28. Toe hy die mensdom geskape het, het God hulle geseën, toebedeel, bemagtig, toegeris. Dis wat die seën van die Here is om 'n volle lewe suksesvol te kan lewe. Met die sondeval is het hierdie seën verlore gegaan. Die vermoë van God om werklik voorspoedig te wees, soos wat God voorspoedig of voorspoed uh, bedoel be, be uh, het verlore gegaan en die mense het al meer om homself gesentreer geraak sy eie rykdom begin by mekaar maak uh, en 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 dis hoekom uh, Moses sê vir Israel hulle is op die punt om in die beloofde land in te gaan en hy sê vir hulle luister mooi julle gaan in 'n land wat God laat oorloop van melk en honing Julle gaan ryk word. Jullie gaan plase besit. Jullie gaan vee besit. Jullie gaan huise besit. Jullie gaan voorspoedig raak. En wanneer dit moet julle gebeur, moenie sê dis my krag wat dit gebring het nie. Nee, inteendeel, julle moet verstaan dat dit is die Here, julle God, wat julle die vermoë gee om rykdom te verwerf sodat hy sy verbond wat hy met Abraham gesny het kan bevestig en bekrachtig in julle lewe. Elke stukkie lewe wat ons het, Voorspoed wat ons het, gaan om God se uh, se doelwitte, God se beplanning en sy strategie. Dank God, Jesus het gekom om al die seën van God weer terug te bring in ons lewe. Ek wil hê jy moet dit duidelik verstaan. Daardie seën wat God uitgespreek het in Genesis 1:28 wat hy neergebuig het, neergekniel het om op Adam se vlak en Eva se vlak in te kom op hulle level daardie selfde kragtige werking van God se seën het Jesus Christus kom terugbring in ons lewe. Efesiërs 1:3 sê geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus Jesus. Alles wat God ooit in sy seën uitsprak ooit bedoel het ons teruggebring in ons lewe. En hier sê die Bybel nie gaan hy dit doen nie. Hy sê ons is geseën met alle geestelike seënings in die hemele in Christus. Met ander woorde, alles wat die hemel kan bied het in Christus na ons toe gekom in die vorm van wonderbaarlike seënings wat uitgespreek is. Ek gaan net so 'n paar van dit uh, vir u noem. In hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade. Hy het ons die Gees, die Heilige Gees as onderpand gegee. Hy het ons lewend kom maak. Ons is saam met hom opgewek, saam met hom laat sit in hemelse plekke. Efesiërs 2:10 'n baie belangrike een. Hy sê ons is sy maaksel geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het sodat ons daarin kan wandel. Ons is sy maaksel. We are his workmanship created in Christ Jesus for good works. En hierdie woord maaksel is 'n sy uh, die Engels sê workmanship Maar daar's 'n ander baie belangrike woord wat wat uh, vertaal word as maksel is ons is God se gedig. 'n Gedig is die uitspraak van die digter se diepste emosies. En dus waarmee ons geseend is. God sê: "Jy is my uitspraak my sê op hierdie aarde as 'n gedig van my diepste emosie as digter en ek skryf julle op hierdie aarde as my gedig as my diepste emosie openbaar ek deur julle is dit nie 'n wonderlike seën nie dat ons kan Christus God die Vader die Heilige Gees verteenwoordig op hierdie aarde as sy gedig, sy uitsprake, dit wat hy wil sê op hierdie aarde, sê hy deur ons en in ons. In. Ons is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom te verkry om te verkondig die deegte van hom wat ons gered het uit die duisternis tot sy wonderbare lig. Dis die seun van die Here Ons in Christus is 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Alles het nuut geword. Ons is geseënd met alle geestelike seënings in die hemel. Ons loop en wandel op hierdie aarde eintlik in 'n virvoudige geseënde. En hierdie geestelike seëninge was die eerste een. Die tweede een is die seën waarmee God Abraham geseën het. Toe hy hom roep in Genesis 12 sê hy: "Ek ek gaan jou 'n groot nasie maak. Ek gaan jou seën en jou naam so groot maak en jy sal 'n seën wees en ek sal seën diegene wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek en in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word." Maar dit is wat God vir Abraham gesê het. Luister mooi wat sê Galasiërs 3:13. Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet deur vir ons 'n vloek te word. Want daar is geskrywe vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. Die werking van die kruis van Golgotha. Toe Jesus daar vasgenaal is aan die kruis, toe gebeur daar iets 'n uh, ekonomiese wetlike transaksie wat plaasvind. Wat die Bybel sê, hy koop ons los van elke vloek van die wet. En as jy weet waar die wet vandaan kom, die oomblik toe Adam van die, die boom eet van die kennis van goed en kwaad, toe maak hy die wet los op hierdie aarde, want toe leef die mense deur die wet en nie meer deur die gees nie. En nou sê die Bybel, Christus hang aan die kruis en sy hang aan die kruis koop ons los elke druppel bloed wat val is die prys wat hy betaal om ons los te koop van die vloek van die wet sodat die seën van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus en dat ons die belofte van die Heilige Gees deur die geloof kan ontvang so al die seën waarmee God Abraham geseën het is oorgegee aan ons. Want Galasiërs 3:29 sê en as jy aan Christus behoort, dan is jy die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename van elke iets wat God met Abraham gedeel het. Nou God se uh, handeling met Abraham is, is opgeteken in Genesis 12 tot hoofstuk Genesis 22 en uh, waar God sê net in Genesis 22 uh is daar met die eetswering al God se beloftes sy verbond wat hy gemaak het met Abraham die eetswering en hy kom by die eetswering en hy sê ek sweer by myself ek sal jou ryklik seën in in jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën word omdat jy na my stem geluister het en luister deel van die seën van Abraham is Jou nageslag sal die poorte van sy vyand in besit neem. Sal die poorte van sy vyand in besit neem. So al daardie seëning wat God uitgespreek het oor Abraham is ons in Christus Jesus. Kan nie dink ek wil hê jy moet net 'n oomblik wegkyk van jou omstandigheid, wegkyk wat in ons land aangaan, al die negatiewe goed? Hulle moet begin besef. Laat ons kan begin leef nie uit ons omstandigheid of wat die ekonomie van Suid-Afrika of die wêreld sê nie. Ons kan begin leef uit die seën van die Here wat hy oor ons lewe uitgespreek het, bevestig het in Christus Jesus elke stukkie seën belofte in die verbond ek het nie tyd om dit altes te gaan nie daar is 'n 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 lang 'n boek wat ek geskryf het op ons website godsword.co.za wat u net kan gaan aflaai vir nuut gratis jy hoef niks te betaal daarvoor nie jy kan dit gaan kry daar waar dat Al die handelinge wat God met Abraham gedoen het, elke belofte, lys ek daar, elke die verbond, wat dit beteken vir ons, die eedswering, wat beteken die eedswering alles. Ek het nie tyd om dit nou te doen nie. U kan dit lees in die Bybel en u kan daardie uh, boek van my gaan aflaai en u kan 'n wonderlike ervaring in die Here kry dat die seun van Abraham kom na ons toe deur Christus Jesus. Hy het ons los gekoop. Die prys is betaal mense. Ons kan leef in die oorvloed van die seën van God wat oor ons uitgespreek is en in ons lewe geïnvesteer is. Dan die derde seëning wat ons 인wandel is die seën wat God oor Israel uitgespreek het. Ons het nou gelees dat ons is losgekoop van die vloek van die wet. So elke vloek wat uitgespreek was in die Ou Testament aan Israel is gekanselleer in Jesus Christus en deur hom het ons losgekoop van dit. Maar elke seën wat God uitgespreek het is nou nog van krag in ons lewe. Want hy sê ek ek sal 'n verbond hou met hulle in duisend geslagte. Sal ek vir ewig my verbond en dit wat ek gespreek het en die verbond waarna hy verwys is die verbond wat hy met Abraham gesluit het. God het nooit 'n verbond met Moses gesluit nie. Hy het 'n verbond met Abraham gesny wat in eerste en eerste geimplementeer is deur Moses en deur Israel. Ons gaan nog eendag daarby kom. En so elke seën wat God uitgespreek het, ekou net vir 'n paar van dit noem in Deuteronomium 28. Uh, Geseën sal jy wees in die stad, in die veld. Geseend is die vrug van jou liggaam. Die vrugte van jou land, die vrug van jou vee, die aandeel van jou beeste en die aandeel van jou kleinvee, geseën sal wees jou mandjie en jou bak skottel. Op hierdie oomblik sit jy dalk as jy het nie eens kos om te eet nie. Ek wil vir jou sê vandag, ek ken dit. As ek sê daar is niks om te eet nie, ek ken daardie gevoel om honger te gaan slaap, honger op te staan het ek nog nie geweet van hierdie seëninge van die Here nie. Maar u kan vir God sê: Geseend is my mandjie en my bak skottel, en ek sal nie gebrek hê aan iets om te eet en 'n warm plek om te slaap nie. Geseën sal jy wees by jou ingang, geseën sal jy wees by jou uitgang. Die Here sal die seën oor jou gebied in jou skure en in alles waar jy jou hand aanslaan. Dit sê God is my seën wat oor jou uitgespreek is. Die Here sal die goeie aan jou oorvloedig gee. Die hemel vir jou oopmaak om die reën op die tyd te gee. Die werk van jou hande sal hy seën. Hy sal jou maak die kop en nie die stert nie. Jy sal net boontoe gaan en nie onder toe nie. Ons kan God herinner aan hierdie beloftes en hierdie seën wat in duisend geslagte van toepassing is omdat ons in Christus is en dan as sulks die nageslag van Abraham wat geregtig is dis ons wettiese reg wat God ons gegee het om geseën te kan wees. Die vierde seën wat ons inwandel is om mekaar te seën. Romeine 12 vers 14. Nou hier is 'n paar moeilike begrippe vir ons wat leef in 'n wêreld van uh, ons moet uh, dinge laat gebeur. Ons moenie op ons laat trap nie. Ons moenie ons laat verstoot nie. Ons wil nog leef baie keer soos in die Ou Testament uh, uh oog vir oog en 'n tand vir 'n tand en 'n lewe vir 'n lewe. En nou kom God en hy sê in Romeine 12 vers 14: Seën die wat julle vervolg. Seën en moenie vervloek nie. 1 Petrus 3 vers 9. Baie baie belangrik mense. Ek wil hê jy moet hierdie begrip verstaan. Vergeld geen kwaad met kwaad of skeltwoord met skeltwoord nie. Met ander woorde, as daar opgetree word teen jou, die sielkundige sê tel tot 10, tel tot 20. Ons was baie keer ommiddellik daarom te reageer en terug te praat en dinge te doen. Maar hier sê die Bybel maar seën intendeel omdat jy weet dat jy hiertoe geroep is. En nou kom die belangrike sodat jy seën kan beerwe. Baie keer is daar 'n blokkade. Al hierdie seënings, al die geestelike seënings in die hemel in Christus al die seën van Abraham by ons toe gekom. Die seën wat uitgespreek is oor Israel tot in 'n duisend geslagte, elke stukkie seën is tot ons beskikking. Dit hang van u en van my af of ek daardie seën gaan beerwe. Beerwe beteken om in besit te neem. Hierdie skrif is lewensbelangrik want wie die lewe wil hê En goeie daad wil sien, moet sy tong bewaar vir wat verkeerd is en sy lippe dat hulle geen bedrog spreek nie. Vergeld, ek gaan dit herhaal, geen kwaad met kwaad of skeldwoorde met skeldwoorde nie, maar seën intedeel, omdat jy weet dat jy hiertoe geroep is sodat jy seën kan beerwe. Luister mooi. As iemand jou te na gekom het, is dit nie net genoeg om te vergewe, te vergeet en nie te verkwalik nie. Daar moet iets bykom sodat jy die blokkade wat daar is om die seën wat die seën van God na jou lewe keer, om dit uit die pad uit te kry, moet jy daardie persoon seën. Goeie dinge van daai persoon sê. Hom bemagtig. Want die oomblik wanneer jy iemand seën, God speaking is God's action because God's speech is his energy released as a as a driving force. Ons sê daai woorde kan gebruik agter dit wat God sê. Want die oomblik wanneer God sê skep hy dinge. En nou sê die Bybel in Romeine 10. Hy sê naby jou in jou mond, in jou hart is die rema woord van God, 'n woord van die geloof en ons is geroep om verzoening te bring. So wat gebeur die oomblik as ek iemand seën? Ek skep in daardie persoon dit wat ek sê oor hom. Ek skep rykdom. As ek vir iemand sê, jy sal ryk wees, jy sal in oorwinning lewe, jy sal wees dit wat God wil hê jy moet wees, jy sal uitkom by dit wat God vir jou uitgemeet het. Deur my woorde skep ek daardie dinge in daardie persoon se lewe en Ek breek blokkades af sodat ek die seën van die Here wat na my toe moet kom kan beerwe en kan inbesit neem. Is dit nie 'n dinamiese werking wat God in ons gelê het nie? So kom ons neem nie God kwalik vir hoekom het God dit toegelaat? Hoekom het God dit toegelaat nie? En ons verwyd baie keer die Here en sê maar uh dit dis onaanvaarbaar wat nou hier gebeur. Kom ons kyk maar net diep in ons lewe in en kyk of ons werklik mekaar vergewe het vrygespreek het en mekaar seën. In die oomblik wanneer ek skeldwoord met skeldwoord vergeld en vervloek en uh slegte dinge van iemand sê, gee ek die duiwel toestemming om daardie persoon aan te val en aan te vat. So kom ons bly weg van dit. Kom ons word nie 'n instrument in die hand van die duiwel nie, maar ons word 'n instrument in die hande van God. Mag die Here u ryklik seën. Met alle geestelike seënings, die seën van Abraham, die seën van Israel, en kom ons seën mekaar met dit wat God vir ons gegee het. Amen.